Goedemorgen en welkom bij ons oogendoordenking op hierdie lekker zaterdagochtend. Ik hoop jy geniet jou naweek nog en ik hoop jy is veilig, mag hier jou sien is en as jy weg is, mag jy veilig weer terugkomen by die huis. Ons is bezig met die thema sien die potentiaal en ek en jy kyk, hierdie hele week kyk ons so ver, hoe kyk Jesus naar mij en jou, hoe sien hy ons, hoe sien hy ons potentiaal, maar ook so hoe wil hy hee, moet ek en jy, soos hy, ander mense en hulle potentiaal sien. Een van mijn gunsteling versen, en zeker een van die meest bekende versen in die Bijbel, is Johannes 3, vers 16, wat sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hij sy enige gebore seun gegee het, zodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die eeuwige lewe kan hê. Daai woordjie, elkeen wat in hom glo, is bitter belangrijk. En dit is iets voor mij en voor jou om te onthou. Die Bijbel sê, the Jew and the Gentile. Die Here sê, Jesus het gekom en het oopgemaak vir allemaal. Ons allemaal wordt uitgenooi na hierdie maaltijd, na hierdie verhouding met Christus, na die eeuwige lewe saam met hom. Hy sê, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. En wanneer ek en jy begin besef dat die manier hoe Christus kyk na allemaal op aarde, na elkeen, elke liewe lewende mens, elke ras, elke kleur, ongeacht wie dit is, wat sy taal hulle praat, dat hy dieselfde liefde het vir elkeen van hulle. Dan raak dit een bykie anders. Wanneer ek en jy besef dat die mense met wie ek te doen krijg, ongeacht of hulle glo soos ek, lyk soos ek, praat soos ek, doen soos ek, diezelfde Christus het vir die persoon ook gesterf. Diezelfde Christus sien potentiaal in die persoon se lewe. Dan verander dit ons sendingsveld, dan verander dit die manier hoe ons met mense begin praat. Ons is nie kortaf nie, wanneer ons mense teekom, dan het ek heeltyd hier in my hart en in my kop, het ek, hier is een geleentheid vir my, om iemand te vertel van die Here. Soms is het moeilijk, soms is het bitter moeilijk. Ek het nou die dag met de kassiere gepraat en van gesê, weet jy, die Here het jou bitter lief? En sy sê net kort of net nee. En ek is half geskok vir oomblik, want ek het maar aangeneem, sy gaan sê ja, en dan gaan ons verder met die gesprek. Maar het was nodig dat ek daai gesprek het. Net sê, van sê, weet jy, ek wil vandag vir jou sê, die Here het jou ontzettend lief. En ek wil hê, jy moet het hoor. En ek is daar weg en ek het een glimlach gekry, al was het net so'n lichte eniekie, maar het was een glimlach gewees. Sien, dit verander die manier hoe ons mense hanteer, hoe ons mense aanspreek, hoe ons met mense werk, hoe ons met mense praat, hoe ons mense lief het, wanneer ek besef dat diezelfde vergifnis, genade, wat ek ontvang het, het die persoon ontvang. Diezelfde liefde wat die Here vir my het, het hy vir die persoon. En ek en jy moet hierdie woord, elkeen, moet ons onthou, elkeen wat in hom glo. Mag dit my en jou lewe transformeer, die manier hoe ons mense sien, mag ons mense met daai selfde oë sien. Jesus kyk na daai mense en sê, ek het hierdie persoon so lief, want ek het vir hulle gesterf. Al wat ek wil hê is dat hulle my kies. Ek het vir hierdie persoon gesterf, dit is hoe lief ek daai persoon het. Mag ek en jy gaan en die verlore skape raak sien, mag ek en jy die nood raak sien, die seer, die pyn, die hartseer, waar mense hulp nodig het, die arm is, soos wat Jesus gesien het. Jesus sê, hy het gekom vir die verlore skape van Israel. Hy sê, hy het gekom vir die wat het nodig het, vir die armes, vir die wat sukkel, vir die wat stikkend is, vir die wat arm is van gees. Mag ek en jy daai sout en lig wees, soos wat hy ons die opdrag gee. Nie net vir sommiges nie. Mag ons nie net evangeliseer, asseblief nie, net vir die mense wat lyk soos ons, praat soos ons, doen soos ons nie. Maar vir elkeen wat ons teekom. Mag ons mense sien, soos wat Jesus hulle sien. Mag ons die potentiaal raak sien, soos wat hy doen. Kom ons bid afhoor. Here ons, sê vir u bitter baie dankie, Here, dat ons een week net in die woordtijd kan spandeer, Here, en net een belevenis kan hê van hoe u mense sien, hoe u na mense kyk, hoe u potentiaal sien, in my, maar so ook in elke ander mens, Here. En wat een voorreg is dit nie, om voor u te kan kom en net te sê, Here, asseblief, dis ons begeerte, stel ons oë in, stel ons fokus in, Here, dat ons kan kyk, dat ons kan sien, soos wat u sien, Here, ons wil ook, ek wil amper sê X-ray vision, Here, ons wil kan sien, verby die oppervlakkige goed, ons wil in die diepte in kan kyk, Here, ons wil die see, ons wil die pyn, ons wil dit kan sien, maar meer as dit, Here, mag ons elke persoon wat ons teekom sien, met die liefde wat hulle sien, selfs die wat ons kwaad maak, spesifiek hulle, Here, die wat ons voel is daar om ons kwaad aan te doen, Here, mag ons ook, die wat ons vervloek, sien, Here, bid vir hulle wat ons vervolg, mag ons wees, Here, dit wat u van ons verwag, mag ons ook, elkeen, met diezelfde liefde lief hê, as wat u het, Here. Dis ons begeerte. Dank, Here, dat u ons kom verander van binnen af, die manier hoe ons kyk, Here, ons eer u daarvoor, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week saam met ons tyd spandeer het. Moet asseblief nie vergeet van ons dienste nie Sondag. Ons het Sondagoggend 9 uur diens as ook 5 uur die middag. Ons sien uit om jou daar te sien of wanneer jy inskakel. Dankie. Die Here seën jou. Mag jy anders na mense kyk, mag jy potensiaal raak sien soos jy nog nooit tevore het nie. En onthou, die Here sien ontsettende potensiaal in jou. Die Here het jou baie lief. Jy moet 'n great week verder hê. Totsiens. Trots geborg deur Evergreen Turf.